Jesus het gesê sy Vader is in hom, maar hy het ook gesê dat sy Vader is in die hemel. As ons 'n bottel vol seewater maak en huis toe vat, kan ons nie sê dat ons die oseaan huis toe gevat het nie. Ons kan wel sê ons het van die see se water in 'n bottel huis toe gebring. Al die kwaliteite van die seewater is in die bottel. So was die kwaliteite van God wat Gees is, in die totale vleeswording van Jesus gemanifesteer. Die woord van God het vlees geword. Jesus is die verliggaamliking van God in die natuurlike riem. Jesus is die volle verklaring van wie God is as Vader in hemelse plekke of die geesriem. Kolossense 1 vers 15 en vers 19. Hebreërs 1 vers 1 tot 3. Jesus is die volle manifestasie van God uit die geesriem in die vleesriem in. Dis dan korrek om te sê dat Jesus is die woord van God wat vlees geword het. God self, die ewige Gees, het nie self vlees geword nie. Die woord het vlees geword.